Sien deur ander se oë. Die wêreld verander wanneer mense oomblik ophou kyk en regtig begin sien. Empatie begin nie by groot dade nie, maar by baie eenvoudige skuif wat jy maak. En dis die skuif om deur ander se oë te kyk of te sien. Nou Jesus gee vir ons hier 'n baie praktiese beginsel hoe dit kan gebeur as hy sê in Lukas 6 vers 31: Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. Dis 'n beginsel wat ons van binne af verander en ons dan uitnooi tot 'n nuwe manier van leef. En as almal hierdie beginsel handhaaf, sal die wêreld baie beslis 'n beter plek word. So kom ons begin by onsself, want ons kan ten minste aan onsself werk. Ons leef in 'n land met uiteenlopende agtergronde en kulture. Dit maak dat ons bots, maar ook dat ons bou. En Jesus daag ons uit om te stop, te voel en te dink. As ek daardie persoon was, hoe sou ek graag behandel wil word? Die sielkundige Mark Davis beskryf hierdie soort perspektief neem as die kern van ware empatie. Dis die vermoë om jou eie raamwerk vir 'n oomblik op sy te sit en die wêreld te kyk asof jy die ander persoon is en dit dan so te beleef. En hierdie eenvoudige verskuiwing breek mure af, dit verminder konflik en dit verdiep verhoudings om mense te help floreer. So dink 'n oomblik aan jou dag. Die taxi-bestuurder wat verby jou jaag, die mense binne in die taxibus, die kassier wat moeg lyk, die familielid met 'n ander politieke siening. Hoe sou jy behandel wil word as jy daardie persoon was? Elke interaksie is 'n kans om die wêreld 'n beter en sagter plek te maak. En wanneer jy kies om ander te behandel soos jy behandel wil word, word empatie die middel tot jou eie florering. Jou eie lewe voel voller, ryker en baie meer betekenisvol. So empatie is 'n keuse elke dag. Dis 'n geestelike beginsel wat 'n leefstyl word. Leef geïnspireerd.